Goeiedag julle in en ommers. Ons kuier nog steeds heerlik hier in Piketberg en ek sit nog steeds saam met Jomien in koffie drink. Nou sit ons hier by Blush Cafe. Hallo Jomien, dankie dat ons nog steeds by jou kan kuier. Dit is baie lekker om Ons julle hou nog jou steeds die hier hele te dag hê. uit die werk uit vandag. Dis deel van my werk. Vertel gou vir ons, Blush Cafe. Dit Blush is Cafe. pragtig, julle. Dit is regtig mooi. Dankie. Ja, so dit het maar begin uit die noodsaak vir Pakket Collective het eintlik bietjie klein geraak. So ons het koffie bedien in Pakket Collective. Ja. En die mense wou graag meer hê en ons het besluit ons sal vir hulle meer wil gee en ons het uitgebrei. Dis nog steeds 'n klein spasie, maar daar is nou al bietjie meer tafels en so die naam het gekom van die logo vir Pakket Collective is die wit protea. En dit is ook ons is mos maar in die protea area. En toe besluit ons ons wil dit hou in daai selfde veld en dit word toe vernoem na die Blushing Bride. Wat mos nou ook 'n protea is en dis ook dan nou waar die kleur vandaan kom, die mooi sagte pink. Ja. Hulle noem dit mos eintlik die trouprotea, as ek dit nie mis Ja, het dis nie, die bergbruid in Ja, dit Afrikaans. is so mooi. Ja. Maar die winkel is baie, baie, baie mooi. Sê gou vir my, watse koffies bedien julle hier? So ons het Bergkoffie is ons koffieverskaffer. Dit is 'n plaaslike rooster hier in die dorp. Hy voer in van ons hoofkoffie, ons flagship koffie soos hulle sê, is ons Columbia. Wat 'n single origin koffie is en dit is verskriklik lekker. Dit is ook my gunsteling, maar hy doen ook van Brazil, Ethiopië, en ons bedien dit alles hierso. En Fantasties. ja, dit is ook deel van die plaaslike ondersteuning is om vir Erik te ondersteun wat die koffies roast. Dit is so oulik. En sê vir my, wat bedien julle? Bedien julle eet? Ja, Goedjies so daar word elke dag al die display items soos die croissants, die pastye, die quiche word vars gebak elke oggend. Ons kok kom 5 uur in elke dag om hierdie goedjies te bak. En dan het ons ook heerlike koeke. Sjokoladekoek, kaaskoek, wortelkoek. En dan het ons ook dis 'n kleinerige menu, maar met baie lekker kos. So daar is van ontbyt tot ligte maaltye, hamburger. Ja, so dis al die nodige goedjies en dit is baie lekker en ontbyt is ook heeldag beskikbaar. Jy hoef dis nie net tot 'n sekere tyd nie. En dan het julle ook wifi, want ek sien daar sit mense in Ja, die die mense hou daarvan. Ons het ons gereelde kliënte wat hier sal kom sit en werk vir die dag. Ons het wifi. Dis net 'n lekker gesellige area om die dag te spandeer. Sê vir my, is julle beskikbaar vir funksies? Want julle het 'n redelike groot spasie daar Ja, so agter. die area waar ons vroeër gesit het, mens kan hom ook, soos wat jy die konferensielokaal kan huur, kan jy daai area ook vir eksklusiewe gebruik kry teen dieselfde tarief. En dan verskaf julle die eetgoedjies. Ja, en jy kan vooraf laat weet as jy soos 'n hele koek wil bestel en dan sal ons dit so reël. Sal julle ook die dekor doen as die mense vra vir? Ons het nie regtig dekor nie. Ek wou amper sê die area is van so Van aard dat dit mooi mooi is, maar is, ons ja. verwelkom ook as jy bietjie wil mooi maak en ekstra goedjies inbring om dit dalk soos vir 'n baba tee of so op te maak, dan is hulle welkom om dit te doen. Indien daar nou 'n kantoor is wat 'n klomp goedjies wil bestel, soos 24 kieses vir iets wat hulle op hulle perseel wil hou, is julle beskikbaar vir dit ook? Dit het nog nie gebeur nie, maar ons kan, ja. Ja. Die plek is so mooi en dit is so oulik en hier is 'n baie besonderse koffiewinkel wat hulle sê bless you when you come in en dan as jy uitgaan bless you when you go out. Is dit nie 'n wonderlike, pragtige wens wat julle vir julle kliënte Ja, doen? ons wil graag hê elkeen wat hier inkom moet spesiaal voel en gebless wees, want dit is die wens wat ons het vir almal. Ja, soos jy gesien het, ons het klein spasies hier binne, maar ons laat die klein spasies werk en ek dink dit dra by tot die spesiale gevoel wat ons wil oordra aan ons kliënte en Ja, want elkeen wat hier instap. Dis baie rustig en dit laat elke mens baie spesiaal voel. En ek sal vir jou sê, in die tydjie wat ek en jy nou hier sit, het seker hier nou al 10 mense ingegaan. So ek weet nie waar bære julle hulle almal daar binne nie, maar hulle gaan almal en die wat uitkom, kom met pakkies uit. So almal is tevrede om hier by julle te wees. Ja, nee. Is daar enige iets wat jy vir ons kykers wil sê en hulle nooi hier na julle toe? Ja, so ons maak al 7 uur in die oggend word daar al koffie bedien. Jy is vir die mense wat op pad skool toe is of terugkom van die skool af of wat al baie vroeg by die werk of op die pad moet wees, kan hulle koffietjie kom kry. En dan doen ons ook 'n early bird special van 7 uur tot 8:30 kan jy nou 'n koffie, afhangende van die grootte, vir R25 of so kry. En soos ek sê, jy kan vir jou lekker vars gebak kry. En elke Woensdag het ons pensionaris special, so enige iemand van ouderdom 60 of ouer kan enigiets by Blush kry vir 20% af. En ook ons soft service ook Woensdae, 2 for 1. Nou, nee, Wat nee, nogal dit is 'n fantasties. groot treffer is vir die kinders. Ja, wel, en vir ons ook. Natuurlik. Ons wil net vir jou sê baie dankie vir die tyd wat jy weer eens afgestaan het om ons kykers te vertel van Blush Cafe. Dankie, het was baie leuk om julle hier te hê. Nou ja, julle, daar gaan ons aan met ons toer vandag deur Piketberg en hierdie was 'n goeie begin vir ons. Ons voel sommer verfris, rustig en lus vir die dag. Dankie, Jomin. Dit is 'n Dankie. voorreg. Dankie. Mooi loop.